Hallo daar. Ek wil jou hierdie vraag vra. Wat is dit wat jy saam in jou lewe dra? Is dit goed wat moeilik is? Wat jy swaar aan dra en dit jou druk jou af en jy kan net nie vinnig deur hierdie lewe beweeg nie? Of is dit goed wat positief is en wat jou energie gee om vorentoe in die lewe te gaan? Maar so is dit so belangrik dat maak nie saak wat ons saam met ons dra nie, het ons nodig dat ons hierdie goed uitgesorteer kry deur in koneksie met God te wees deur gebed. En dit laat my dink aan die keer toe die disippels vir Jesus gevra het om vir hulle te leer bid. Kom hulle na hom toe en sê, leer ons bid, en Jesus begin, en hy sê, eersens, moenie bid soos wat julle geleer is nie. Met ander woorde, hy sê eintlik vir hulle, moenie bid soos die Fariseërs het, want dit is nie die manier nie, maar kom ek leer vir julle om te bid, en ek wil vir julle hierdie gebed lees in Matteus 6, vanaf vers 9, wat sê, dan sê Jesus, bid dan soos volg, ons Vader in die hemel, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil hier op aarde uitgevoer word, soos in die hemel. Ek wil eers net stop tot hierso, want hier is 'n paar baie belangrike dinge wat hy sê in die gebed, hoe ons moet bid. En eersens, wat hy dan begin, is om te sê dat ons bid tot ons Vader. Dis nie enige Vader nie, dis ons Vader. Maar jy kan nie ons Vader bid, as jy deel is van die huishouding nie. So jy moet seker maak dat jy deel is van die huishouding, dat jy ook kan sê, ons Vader. Nou kom begin hy met ons Vader nie, ons God, of ons opperste, of ons koning nie. Hy begin met ons Vader, in die sin, om vir my en vir jou duidelik te maak, dat ons deel is, van 'n groter prentjie, deel is, van 'n huisgesin. En ek dink hy het hierdie gedagte, dalk gehad, van 'n huisgesin, want as jy as aan 'n huisgesin behoort het, was die Vader die opperste, die een vir wie daar gesag getoon was, die een wie besluite geneem het, die een wie die rigting van die huishouding bepaal het, die een wie beskerming gebied het. Maar ook begin hy met ons Vader om vir ons te sê, daar is net een God, daar is nie ander gode nie, en ons moet tot hierdie een God bid. Maar weet jy, wanneer mens hierdie gebed bid, dan bid een mens en slaan baie mense hierdie belangrike gedeelte wat ons nou gelees het oor, en hulle gaan dadelijk in hulle gedagtes, in hulle motief, na Matteus 6 vers 11 toe, wat sê, gee ons vandag ons daaglikse brood. Want ons stel nie eintlik belang in die ander goed, waar daar werk is en waar daar moeite is nie. Nee, ons wil goed hê soos wat ons dit wil hê. Want ons is geleer om aan onsself te dink en vir onsself te sorg. So Here, wanneer ek bid, kom ek met 'n inkopieslys. Jesus het nie begin met 'n inkopieslys nie. Hy begin by die belangrikste, maar ons begin by 'n inkopieslys en sê Here, sorg vir ons. Gee vir ons. Doen vir ons. Dan sal ons gelukkig wees en dan sal ons by u bly, dan sal ons tentatief doen wat u wil hê ons moet doen. Maar nee, Jesus kom, dan begin hy by die belangrikste. En dan sê hy, laat u naam geheilig word. Nou voordat ek bietjie in detail in hierdie gedeelte ingaan, wil ek net vir julle sê dat
Laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied. Is drie van hierdie gebed wat ek glo hand in hand saamloop. Die een complimenteer die ander een. Maar kom ons kyk eerstens na, laat U naam geheilig word. Betekene, en as jy 'n bietjie gaan rondkap in die oorspronklike taal, dan sê dit, laat U naam altyd geëerbiedig word. Laat U naam altyd skoon wees. Maar waar is dit? Dit is daar waar ek en jy is, hoe ons Vader, ons God, aan ander wat hom nie ken nie, bekend maak. As ander mense aan my lewe, na my lewe kyk, as ander mense na die vrugte kyk wat ek dra, word God se naam vereer, word hy geheilig in my optrede. Al gaan dit swaar, al is dit moeilik, soos wat ons nou onsself in bevind, in hierdie jaar van 2020. As ek optree, as ek praat, as ek doen, word God se naam vereer, geheilig, waar ek is. Dit is so belangrik, dat die beste beeld van God in ons lewe geopenbaar moet word. Nee, natuurlik hoef hy nie homself te verdedig nie. Natuurlik hoef hy nie homself te verduidelik dat hy heilig is en belangrik is nie, want dit is hy. Maar ons het die taak om het te gaan uitleef en te gaan doen en te gaan openbaar aan die wat hom nie ken nie, aan die wat na hom soek. Laat U naam geheilig word. Dan gaan hy volgende en hy sê, laat U koninkryk kom. Dit is so belangrik dat ons moet weet dat God se koninkryk, soos wat ons die afgelope tyd gepraat het, in ons lewens gemanifesteer word, want die koninkryk van God is deel van ons, in ons. Maar sy koninkryk kom, gebeur daar waar ek en jy is. Die oorspronklike taal vir kom beteken ook om die koninkryk bekend te maak, te verkondig, te gee, te laat kom, laat gebeur. En dit gebeur daar waar weer eens ek en jy is. Hoe ons sy koninkryk, sy manier van doen, uitleef. Want God se koninkryk het ons geleer, het ander wette, het ander maniere van doen, het 'n hele ander manier van leef in hierdie wêreld wat tydelik is, waarteë ons reis. Maar ons gebed moet wees dat oral waar ek is, waar ek kom, wat ek doen, dat God se koninkryk gebeur, manifesteer is die een van die ander woorde in my lewe. Sodat die ware koninkryk geopenbaar kan word in hierdie wêreld. Mense moet die ware koning sien. Nie die Jesus wat dink hulle is iets in hierdie wêreld nie. Nee, hulle moet die ware Jesus, die ware oppergesag, die ware koning, deur my en jou lewe ontmoet in die manier hoe ons lewe en doen in hierdie wêreld, sodat die koninkryk van God geopenbaar kan word. En dit moet ons gebed wees. Here, mag oral waar ek is, oral wat ek doen, U koninkryk
sigbaar wees. Maar ek wil vir jou pa vra vandag. En voordat ons by die vraag kom, is daar hier net iets belangrik oor die koninkryk van God wat ons mis, want ons dink baie keer dat die koninkryk van God op 'n sekere manier, hoe ek dink, dit moet gebeur, te laat gebeur. En baie mense dink dat koninkryk van God manifesteer deur 'n kragloopie. En ek het al soveel keer gehoor dat mense sê dat as hierdie soort van goed nie in die kerk gebeur nie, is God nie daar nie. En is 'n sekere manier van doen in die kerk, wat ons onsself aangeleer het, maar nie eintlik so is. En ek wil vir jou lees in 1 Korintiërs 4 vers 20, wat sê, want in die koninkryk van God, gaan dit nie om blote praatjies nie, maar om in lewe in die krag van God. Nou as ons dink aan krag, ek dink ons aan hierdie sekere manier wat moet plaasvind, waar ek beweeg, sekere manifestasies wat moet gebeur as ons bid en as ons praat. Maar wat is hierdie kragloopie? God het die hele ander manier van doen. En ek dink is, waar ek moet beweeg, moet God se soewereiniteit geopenbaar word in my lewe. Sy liefde is deel van 'n kragloopie. Sy vrede is deel van 'n kragloopie. Sy vergifnis is 'n deel van 'n kragloopie. En al die ander manifestasies is 'n bysaak. En daarom moet altyd my manier wees dat ek altyd die een sal wees wat onderdanig is en humble is voor God. En daai nederigheid geopenbaar word, want God kom in nederigheid, in vrede, as 'n gentleman in ons lewens in. En al die ander manifestasies, hy oop oor krag ons nie met woorde en maniere nie. Hy oorkrag ons met liefde, met vrede, met versoening. En dit moet ons wees wanneer ons dink aan die krag van die koninkryk van God. Maar hier is die vraag. Op wat is jy dan gefokus in jou lewe? Jy is in hierdie tyd waarin ons nou self bevind. Is jy gefokus op die moeilike omstandighede? En ek dink jy is verkeerd hier, want ons allemaal sukkel. Ons allemaal het hierdie goed wat ons saam met ons dra wat moeilik is. Maar is jy net daarop gefokus dat die fokus eintlik weggevat word van dit wat belangrik is en dit is God se koninkryk? Want ek dink as ons onsself wil fokus op God se koninkryk, sal dit wat moeilik is, en onthou as ons bid, laat u koninkryk geskied in my lewe, laat u naam geheilig word, dat dit wat moeilik is, anders gehanteer sal word, as die normale mens wat nie God ken nie, wat nie hierdie gebed in hulle lewe het nie, wat nie hierdie openbaring van God se koninkryk kan in hulle lewe toepas nie. Want ons fokus baie keer op die tydelike in plaas op dit wat ewig waardig is. En dan die tweede vraag is, waaraan bou jy? Bou jy aan projekte, aan dinge in jou lewe wat tydelik van aard is, wat vergaan? Want die lewe gaan aan nadat ons aardse lewe verlaat het. En as jy net op dit bou, is dit nutteloos. Maar as jy in God se koninkryk bou, aan sy koninkryk, in sy koninkryk, is dit van ewigheidswaarde. Is dit wat
soveel meer betekenis het, is dit, dit wat vir jou energie gee, want baie keer dit wat ons aanbou, is goed wat ons energie tap, is goed wat ons kortsigtig maak, terwyl ons moet aan dit bou, wat ewigheidswaardig vir ons gee, wat vir ons energie gee, want onthou, as God by ons betrokke is, sê hy, wat ook al julle doen, is ek met julle, en ek doen saam met julle, ek gee vir julle die nodige tools, ek gee vir julle die nodige krag, om dinge te doen, sodat dit wat jy aan doen, staande kan bly. Dan wil ek afsluit met die laaste een, laat u wil geskied. En ons wil so graag God trots maak. Vooral as jy kind van God is, wil ons graag hê dat God 'n positiwiteit op ons lewens uitspreek om te sê, jy doen ok. Ons wil graag hê dat sy wil in ons lewens geskied. Maar sy wil sal geskied waar sy koninkryk is. Want waar die koning is en hy die een is wat die uitvoering bring, sal hy vir ons sy wil openbaar. Sal ons outomaties sy wil doen, want dit is in sy wil om dit wat die koninkryk is uit te leef en te doen. So, as ons werklik waar God se wil leef, moet dit van so 'n aard wees, dat dit altyd sal wees, dat sy naam geheilig word, en dat sy koninkryk gebou word, en geopenbaar word, gemanifesteer word, en uitgeleef word, sodat die koning van die koninkryk geëer word, geprys word, geopenbaar word, en verkondig word. En ons weet dat Jesus die koning is van die koninkryk. En dat sy wil, sy krag, sy manifestasie in hierdie lewe, deur my lewe, geopenbaar sal word. En Jesus kom met 'n gebed en hy sê, voordat ons al die ander dinge bid, begin by dit. Ons Vader, ons erken U. Ons is deel van U. Laat U naam geheilig word. U moet die eer kry. U moet altyd geopenbaar word vir wie U is, deur my lewe. Laat U koninkryk kom. Dit moet geskied in my lewe. Dit moet gebou word in my lewe. Saam met God, sodat sy wil in my lewe sal geskied. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir u liefde, vir u genade en dankie dat ons hierdie gebed kan bid. Ons Vader, laat u naam in my lewe geheilig word. Laat u koninkryk deur my manifesteer. Laat u wil in my lewe geskied. Nie omdat dit my lewe is nie, maar omdat ek onderwerp is en in gehoorsaamheid is aan die koning van die konings. En ons dankie daarvoor. Amen.